is so lekker om te leer. Saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maat en welkom terug by Klara Klets. Kom ons leer vandag meer van werkwoorde. Wat is werkwoorde? 'n Werkwoord is 'n woord wat 'n aksie aandui. Ons noem hulle ook doenwoorde. 'n Sin is onvolledig sonder 'n werkwoord. Kom ons kyk of jy die werkwoorde in die volgende sinne kan identifiseer. Die baba kruip op die vloer. Waar is ons werkwoord? Ja, kruip is ons werkwoord. Die aapie hardloop met sy piesang. Die werkwoord is hardloop. Die jagluiperd jaag 'n bok. Ons werkwoord is jaag. Die wurm slaap. Ons werkwoord is slaap. Die luiperd skryf. Werkwoord skryf. Die beer lees 'n boek. Ons werkwoord lees. Die kameelperd huil na hy geval het. Ons het 2 werkwoorde hier. Huil en geval. Die krokodil eet 'n wortel. Werkwoord eet. Die hamster speel gitaar. Werkwoord speel. Die honde dans. Werkwoord dans. Skillie skilpad swem in die see. Werkwoord swem. Die voëls vlieg oor die stad. Werkwoord vlieg. Roan boks elke aand. Werkwoord boks. Die kinders sing voor skool. Werkwoord sing. Bella bou 'n legkaart. Werkwoord bou. Pieter seil op 'n boot. Werkwoord seil. Benny skop die bal. Werkwoord skop. Ouma Hetty versier die koek. Werkwoord versier. Oupa Ben lees sy boek. Werkwoord lees. Sophia skryf haar huiswerk. Werkwoord skryf. Sanja sit op die bruggie. Die werkwoord is sit. Ons laaste een vir vandag. Lebo hardloop in die woud. Waar is hierdie werkwoord? Ja, hardloop. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer. Saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets.